My grootste pak slaap was toe ek in graad 7 was. Ek het dit vir myself uitgedeel. Dit was interlaar atletiek en ek het versprong gedoen en ek het met my toon op die wit balk getrap en ek was gediskwalifiseer. Ek was baie teleurgesteld want ek was 'n sterratleet. Toe gee ek vir myself 'n warm pak slaap. Toe moes ek obviously myself by die menseregtekommissie aangee want jy mag nie meer aan 'n kind slaan nie. So dit was nogal 'n groot ding in Potchefstroom daai tyd, maar ek het dit verdien. Verskeie talente is ek kan actually 'n trok bestuur. Ek het 'n trok lisensie, ek kode 10. Nog 'n ander verskeie talent, ek kan 2 minute noodles in onder 1.5 minuut inkry. So daai gaan ek nie vir jou sê hoe nie, maar kom ek sê maar net ek weet hoe. Ons nuwe musiekvideo vir Krake het ons geskiet met ons selfoon. En dit was die goedkoopste video in die wêreld want jy kan binne jou selfoon is daar 'n app waarop jy jouself as 'n emoji of 'n animoji kan skep en ons het dit gedoen op ons selfoon en ons het geskiet in my woonstel want die uitdaging met musiekvideo's is daar's budget en om 'n goeie konsep met 'n goeie budget te laat trou is 'n uitdaging en ons het dit was die konsep ons kom ons hê fun op 'n goedkoop manier en die animoji ding was die eerste van sy soort in Suid-Afrika en ons kon dit nog nie regtig opspoor enige ander band in die wêreld nie so kom ons wees maar nederig en sê ons is die eerste band in die wêreld wat dit gedoen het.